En dit wat ek vanoggend met jou wil deel, sluit aan. Ek noem vanoggend se boodskap, maak reg met God. Ek dink nie daar's 'n beter tyd in die jaar, natuurlik oor Paastyd in oortreffende trap, maar spesifiek hierdie tyd, waar jy kan terugkyk op 'n jaar wat verby is. En miskien kan jy dalk jou lewe op 'n skaal gooi van 0 tot 10. En dan kan jy miskien vir jouself die vraag vra, maar tussen 0 en 10, hoe het my verhouding met die Here gegroei of dalk nie gegroei nie? Wat is my belewenis met hom of dalk nie? Miskien kan jy vanoggend eerlik wees met jouself en sê, okay, dis omtrent 'n 2 of 'n 3. Miskien is daar mense hier wat sê so 5 of 'n 6. Ek hoop daar's mense wat daar in die 7, 8 en 9 kan trek. Maar dit is 'n ding wat ons ook vir mekaar moet sê vanoggend nie. Want dit het ek ook in die week gedeel met iemand en die persoon sê toe vir my dat hy beleef net nie dat hy regtig dit maak. En toe sê ek, maar jy moet weet, jy maak dit in elk geval nog steeds nie, wat jou redding betref natuurlik, in Jesus jy het dit. Maar as jy wonder, maak ek dit of, ons gaan nie perfek wees op aarde, jou geestelike lewe gaan nooit op 'n punt kom, waar jy kan sê, weet jy wat, ek is nou hier, en ek weet baie keer sê mense, ja, ons het nou reeds alles, want Jesus het gesê, dis volbring, en dit is presies, jy het alles wat jou redding betref, daar kan jy niks bysit of wegvat nie, dit is, jy het dit reeds, dit is hoe dit is. Maar nou groei ons in hierdie proses saam met hom. En dit is wat belangrik is. Ons stap saam hierdie pad van heiligmaking. En ek wil dit so vir jou verduidelik. As ons kyk na die woord, en ek het nou die geleentheid gehad om in die week weer daar met die ouer duise te praat en so aan by die polisie. Ek het die beeld gebruik daar, maar ek wil dit vanoggend ook hier gebruik. As jy kyk na hierdie woord, 66 boeke wat die Here vir ons gee, en ek wil vir jou sê, dit is genoeg, want jy het niks meer nodig is dit nie. Daar's 'n rede hoekom hulle hier is. En veral die gedeeltes in die Nuwe Testament waar ooggetuies wat Jesus persoonlik geken het, oorgeskryf het en mense ander beïnvloed het om te skryf, wat ook in die tyd geleef het waar mense kon bevestig en bely dat Jesus uit die dood opgestaan het. Ek sal eerder daai ouens glo. As ek al die geskrifte na die tyd wat mense ook sê, "O, dis nou wonderlik, hoekom is dit nie in die Bybel nie?" Daaroor het ons baie gepraat, as 'n rede hoekom dit nie is nie. Want dit is nie eerstehandse kennis wat ons het nie, nê. So met ander woorde, hierdie 66 is genoeg. Moenie dink daar's geheime wat jy nog. Die geheim is Jesus. Die waarheid en die wysheid van God is Jesus. Die heiligmaking is Jesus, dis alles dis hier. Alles voor dit is deel van die ewigheid. Ons weet nie hoe lank dit is nie, ons kan ook nie praat van 'n lengte of 'n tyd nie, want in die ewigheid is daar nie tyd en ruimte nie, nê? En ons kan dit nie verstaan nie, want ons is nie in daai dimensie en ons sal dit eendag verstaan. En die kant toe is ook ewigheid. So ons is hier ergens tussen hierdie bladsy leef ons. Ons is hier ergens in die Nuwe Testament, die era of die benewing van die kerk waarvan Paulus praat, hier regdeur in Openbaring, dit wat al gebeur het, dit wat nog moet gebeur. So ons is hier ergens aan die einde van die Bybel. Tussen hierdie bladsy is ek en jy ook. Dink bietjie daar. Ergens hier tussen hierdie laaste is ek en jy ook. Dis deel van die geskiedenis wat ons nou beleef en nog gaan gebeur. En alles voor dit, dis hoekom alles voor dit net so belangrik is. Dis hoekom die hele Bybel gelees moet word en die hele Bybel belangrik is, want die hele Bybel praat oor Jesus aan die einde van die dag en hoe hy vir ons 'n verhouding met Vader God kom bewerk het. So dis 'n maklike manier om jouself so bietjie te oriënteer en in plek te kom om agter te kom waar jy is. Tussen hierdie bladsye is ons nou besig om 'n pad saam met die Here Jesus Christus te stap. En dit is hier waar ek en jy al wat ons hoef te doen. Ons kan eenvoudig net in dankbaarheid lewe. En ons kan eenvoudig net seker maak dat ons liefdesband met hom in stand gehou sal word. En dat ons in hierdie hele proses net meer en meer soos Jesus word. Nou, al die skrifgedeeltes het jy hier. Ek gaan nou vir jou een van hulle lees. Dit kan jy saam met my lees. In 2 Korintiërs 1. In 2 Korintiërs 1.
2 Korintiërs is net na 1 Korintiërs, hoor. In 2 Korintiërs 1 lees ek vir jou van vers 19 af. En hier is Paulus besig om te praat oor hulle bediening en dat hulle het uit hierdie brief geskryf om hulle so 'n bietjie aan te spreek. En dan sê die opskrif sê daar Paulus wil die Korintiërs nie weer hartseer maak nie, want dan was tye wat hy so 'n bietjie hard moes gepraat het. Hulle het op 'n stadium tot gesê, maar hierdie Paulus is net 'n people pleaser. Eintlik wat, dan praat hy so, dan praat hy nie so nie. As hy 'n brief skryf, dan is hy nou iemand wat nou soos jy die res van 2 Korinte lees, dan sê hy nou eintlik so 'n bietjie streng, maar as hy by hulle is hy eintlik so mat soos 'n lammetjie. So hulle het op 'n stadium met sy apostelskap ook onder vraagteken gesit ensovoorts, en dan verduidelik Paulus 'n klomp goed, en dan praat hy oor dan kom hy en dan sê hy hierdie volgende. En miskien moet ek vers 19, want die seun van God, want die seun van God, is 2 Korintiërs 1 vers 19, want die seun van God, Christus Jesus, wat deur ons, dit is deur my, Silvanus en Timoteus, onder julle verkondig is nie tegelijkertijd ja en nee nie. Want dit is waarvan hulle hom beskuldig het. Dan sê ja, dan sê nee. Dis so asof hulle dink hy kompromeer so 'n bietjie en hy's 'n people pleaser. Hy sê nee. Hy sê in hom het God sy ja plaasgevind. Want al die baie beloftes van God in Christus Jesus is 'n volmondige ja. So dit wat ons in Christus Jesus het, is sy ja. Dis hoekom ons vir mekaar kan sê, God sy ja is groter as sy nee. God se genade en die kans wat hy vir jou gee, is baie groter as die dele wat ek en jy dit dalk nie maak nie, en ons heilig maak. En sê daarom is dit ook deur Christus se toedoen dat ons om God te verheerlik daarom amen sê. Hy het ons saam met julle op Christus as fundament geplaas, terwyl God ons ook vir hom afgesonder het. Dit beteken, van my geregtigheid regdeur tot die dag dat ek sterf, stap ek op 'n vaste fundament wat Jesus Christus is. En niks en niemand kan dit vernietig. Dit staan vas. Hy praat ook van al die beloftes. Dis dan alles hier voor Christus. Alles wat nou gebeur, alles wat ook verder sal gebeur, sal nie en kan nie geskit en vernietig word nie. Die fondasie is vas. En ek dink op dit kan ons sê amen. Wat jou redding betref en wat selfs die pad wat jy stap saam met die Here, al is dit baie keer 'n bietjie wankelrig, kan jy sê amen. Want jy weet, hy sê vir jou, jy weet, hy is hier, ons het dit gesing. Hy sê verder daar, hy sê ons is vir hom afgesonder. Dit beteken een kant gesit. Dit beteken eintlik hy het 'n spesiale wakende oogie oor ons. Is dit nie wonderlik om dit te weet? Dan sê hy het ons as sy eiendom gemerk en die Gees in ons harte gevestig as 'n deposito wat as waarborg dien van alles wat hy nog vir ons gaan gee. Jy sien, hier kom dit wat nog gaan kom ook. Bevestig, vasgemaak in Christus Jesus. Daar's 'n stamp op, daar's voor geteken, net sy bloed op 'n kruis, en ons kan sê, amen. Want dit is sy ja vir ons. Jy sien, op dit kan ons absoluut staat maak. Maar ons moet in hierdie hele proses, moet ons seker maak, hierdie liefdesband met hom bly in plek. Dis waar ons kom by hierdie feestyd wat voor ons lê. Om met al hierdie beloftes te sê, Here, ons weet dit is ja, ons weet dit is amen. Ons weet dit is wat U beplan, ons weet dit is vir die toekoms. Verlede het U uitgesorteer, U is vandag met ons, U sal ons skoon, U sal ons nie los nie. Dit is waar, dit is reg, en die Heilige Gees bevestig dit in ons gees dat dit so is. Maar in die proses moet jy jou liefdesband in stand hou. Met ander woorde, dit wat ek nou net gesê het, as jy sê ja, amen, ek glo. Dan sê ek prys die Here, ek en jy is op dieselfde bladsy.
Dan kom my volgende ding wat ek vir jou sê, hou dit nou so. Hou dit so. Hoe hou mens dit so? In die eerste plek, hê berou. Daar's 3 goed wat ek vir jou gaan noem. In die eerste plek, hê berou. Nou as ons gaan lees wat Joel sê, Joel tree op voor byvoorbeeld, hy tree op voordat Juda in ballingskap weggevoer is. Nou julle weet, daar was 2 ryke, daar was die al 12 stamme was ons op 'n stadium onder Dawid verenig, en toe daar skering gekom, het ons die noordryk Israel in Samaria gekry, en ons het in die suidryk is nou Juda, dit is in Jerusalem, so daar's 2 ryke gewees nou, né? Waar die onderste net 2 stamme, die boonste 10 stamme was. Dit is wat nou gebeur het na alles wat Israel verkeerd gedoen het, en ons weet van Salomo, daar het gebeur in Jerobeam, en al die konings wat verkeerde keuses gemaak het, en die volk weer teruggelei na afgode, ensovoorts. Nou Joel tree op voor Juda se ballingskap, en ons weet Juda se ballingskap was Babylonië toe, né? Hy sê, in die gedeeltes wat hy skryf, tree hy op en hy het 'n baie sterk, hy spreek 'n baie sterk oordeel, maar ook herstel vir die mense. En hoor wat sê Joel 2. Ek wil hê jy moet saam met my lees wat Joel 2 sê. Want dit is deel van wat nodig is vir ons vandag nog steeds. Hoe weet ek dit? Ek lees van dieselfde goed in Openbaring ook, as daar met van die gemeentes gepraat word. Hoor wat sê Joel 2. En ek lees vir jou daarso van vers 12 af. Joel 2 vers 12. My Bybel is in bladsy 940 in die Ou Testament. Hy sê, maar nou sê die Here, draai met volle oorgawe terug na my toe. Vashuil en tree. Dan sê die volgende, moenie julle klere skeer, omdat julle hartseer is, en skeer julle harte. Draai terug na die Here julle God toe, want hy is genadig en vol meegevoel, hy word nie maklik kwaad nie, hy is baie liefdevol en wil julle nie graag straf. Kan julle sien, daar word meer gepraat hier oor sy ja as sy nee. Maar hy sê jy moet jou hart skeer. Nou in die antieke tye was dit natuurlik gebruik gewees dat as iemand gerou het hy sy klere geskeer en stof op sy kop gegooi. Dit was 'n teken, daar's rou, daar's hartseer, daar's berou, of hoe dit ook al is, hy het iemand verloor of sy het iemand verloor. Maar nou sê, dit moet nie net 'n uiterlike storie wees, dit moet nie net 'n masker wees, dit moet 'n hartstorie wees. Skeer jou hart voor die Here. Met ander woorde, hê berou oor jou lewe. As jy terugkyk na die jaar en jy kom agter daar's goed wat nie reg is nie, help dit nie jy stof net bietjie af in jou lewe nie. Dit beteken gaan bietjie dieper. Gaan slaan binne in die hart. Gaan soek die antwoord daar, gaan soek die fout daar. Skeer dit ook voor die Here. Dit is wat belangrik is. Hierdie skeer die hart beteken, dit is 'n hart wat, die hart was die setel, of is nog steeds die setel van ons denke, wil en geloof, en om die hart te skeer beteken 'n totale nuwe lewensoriëntering. Ons lees ook daarvan in Amos. Jy sien, jy moet jouself baie keer bietjie oriënteer nie. Jy moet so bietjie self kom op 'n plek waar jy baie keer sê, en ek dink hier oor Desember maand is altyd 'n tyd waar jy kan sê, okay, goed, waar was ek goed dinge geloop hierdie jaar? Want onthou ek weet wat die meeste van ons besig is mee. Ons is besig om te dink aan die nuwe jaar en wat ons gaan doen in die nuwe jaar. En as van ons wat hopelik bid en sê, Here, wys U vir my wat in 2026 vir my wag. Ek glo dit met my hele hart. Daarom, nog meer moet jy jouself net wees so bietjie oriënteer. Dis hoekom dit belangrik is, hierdie gedeelte sê, soveel meer ja as nie, hy sê, God is genadig, hy het meegevoel, hy word nie maklik kwaad nie, hy is liefdevol, wil nie graag straf nie. En dan kom die volgende vers, hy sê, wie weet, miskien besluit hy anders, en is hy julle genadig. Hy sê, dalk gee hy vir julle voorspoed in plaas van hierdie verskriklike oordeel, want daar was oordeel op pad, omdat hulle weggedraai het van hom af. Hy sê, miskien maak hy vir julle dit moontlik dat julle weer soos voorheen graan en wyn vir die Here, julle God kan offer. Dis miskien en dalk. Nou sal 'n mens wonder, dit klink nou so bietjie vir my asof hierdie hele storie so bietjie in die weeg staan. Miskien dalk nie wat.
En dis nie heeltemal die boodskap wat jy moet kry nie. Dit sê net, dit sit net meer klem op, maak seker, jou hart steur jy voor die Here. Want hy gaan dit definitief vir hoekom? Want die selfde gedeelte sê hy's liefdevol, hy's genadig, hy word nie gou kwaad nie. Hoor wat sê vers 15, hy sê blaas op die trompet in Jerusalem, kondig die tyd van vas aan, roep die gemeente om saam te kom, bring die volk byeen en wy die vergadering toe aan die Here. Bring die leiers en die kinders en selfs die babas bymekaar. Laat die bruidegom uit sy kamer kom en die bruid uit haar bruidskamer. Die priesters wat in diens is van die Here moet tussen die voorportaal en die altaar gaan staan en huil. Hulle moet bid, Here spaar u volk, hulle behoort aan u. Moenie toelaat dat die ander met hulle die spot dryf nie. Moenie toelaat dat nasies 'n slagspreuke oor hulle maak nie. Waarom moet die volk onder mekaar sê, waar is die God van Israel? Jy sien hoe ernstig is dit. Om seker te maak, jou hart is nog reg voor die Here. Ek het baie keer 'n vraagteken as mense vir my te maklik sê, nee, ek is okay. Hoe lyk jou gees? Nee, ek is okay, dink ek is. Dis 'n vraagteken gebold in rooi en geonderstreep. En so 'n paar rooi ligte wat opflikker, as ek dit hoor. Maar as ek met iemand praat oor sy geestelike lewe, en sê, weet jy wat, ek weet dit pad beter. Dan weet ek, daai ou is op die regte pad. Dit is amper soos die gebed van die tollenaar en die fariseer. Maar die tollenaar het op sy bors geslaan en gesê, Here, asseblief, wees my arme sondaar genade. As die fariseer, die skrifkenner wat gesê het, nee man, ek is bly presies so sleg so die ou. Ek en jy moet baie keer maar die waarheid hoor en veral hierdie tyd wat ons die koms van Jesus vier, ons moet vra, hoekom moes hy kom? Jy moet dit vra. Jy moet agterkom, dit was regtig vir jou, moet agterkom, dis ergens deel van dit wat hier binne deel van jou lewe is. Jy moet hierdie goed vra. Jy moet bietjie gaan kyk wat sy beloftes, jy moet gaan kyk waarvoor sy geroep, jy moet gaan kyk wat sou hy bewerk en wat het hy reeds bewerk en waar jy in jou pad is. Jy sien, dis daai nuwe lewensoriëntasie, 'n ander manier van dink, 'n ander manier van doen. Dis nie net ek gaan so 'n bietjie meer Bybelstudie doen. Dis nie net ek gaan dalk so 'n bietjie meer dit is steur eers jou hart. Dan gaan daai Bybel lees en eers regtig iets beteken. Anders is dit net soos om klere te steur, moes op jou kop te gooi, verder niks, geen betekenis. So dis die eerste ding wat moet gebeur, is skeer jou hart. In die tweede plek, raak ontslae. Hosea, paar bladsye terug, daar waar jy Joel wat, braai net so 'n paar bladsye terug, Hosea 10. Raak ontslae, noem ek dit, raak ontslae. Hoor wat sê in vers 12. Nou Hosea net agtergrond tree op voor Israel in ballingskap gaan. Nou Joel was voor Jerusalem gaan, Hosea voor Israel in ballingskap gaan, Assirië toe, dis die noordryk, en hy skets die verhouding tussen God en sy mens as 'n man en vrou verhouding, baie prakties, tussen die profeet Hosea en die prostituut Gomer. En dan sê hy 'n paar goed hier, wat hy sê raak ontslae, as hy hierdie verhouding vergelyk. Ek meen, is eintlik 'n verskriklike opdrag wat Hosea kry. Ek meen 'n profeet man van God. God sê vir hom, gaan trou met hierdie vrou, hierdie slegte vrou, gaan trou met haar. Dan trou hy met haar, as 'n teken om vir die volk te wys, dat dit is eintlik wat hulle doen. Hulle is eintlik soos 'n slegte vrou. Hulle is soos hierdie prostituut. Maar God gee hulle 'n kans, 'n profeet kry. En op 'n stadium loop sy weg. Dan sê die Here van, gaan haar weer. Op 'n stadium is hy verkoop as 'n slaaf. Hy sê, gaan koop haar los. Hierdie hele beeld van Hosea is eintlik 'n tipe van God. Hoe God met sy mens, met mense werk, met sy volk werk. Want sy verraai hom die hele tyd. En dan sê God, nee, moenie kwaad word nie, moet ook nie, gaan kry haar terug. En dan het sy kinders by hom, en dan word kinders
snaakse name genoem, hulle word genoem, geen ontferming nie, en jy is nie my volk nie, dis die kinders se name. Toe dan dink ek, hierdie Hosea ou, hy moes nou 'n paar shots vat. As jy nou gedink het, jy moet 'n paar klappe, of jy beleef 'n paar klappe, hierdie ou, man van God wat uitgekies is, en dit moet nou met hom gebeur. Dis eintlik, as mens aan dink, is eintlik 'n verskriklike boodskap. Maar net in die volgende, in die einde van hierdie tweede hoofstuk, of in Hosea 2, dan kom die Here ook en sê, nee, die kind se naam wat sê nie my volk nie, sal weer my volk wees. Die een wat sê geen ontferming nie, daar sal weer ontferming wees. So jy sien, die Here gee weer 'n kans. Die Here sê, sy beloftes, julle doen dit nie, ek gee jou weer 'n kans. Gaan lees 'n bietjie Openbaring. Die Here praat met die gemeentes, dan sê as jy dit hou ek van jou, dit hou ek nie van jou nie, maar as jy in lyn kom, dan sal jy loon kry, as jy nie dit kry nie, dan sal daar iets verwyder. Gaan lees van die gemeente se storie. Ons het dit nogal gedoen, lekker in die brooduurtyd. Nog nie klaar daarmee gewees nie, maar dit was die pad wat ons gestap het, nee. So hy tree op in hierdie moeilike tyd. Dit was ook 'n tyd gewees toe hierdie die Noordryk eintlik voorspoed beleef. Hulle het voorspoed beleef. Dit het goed gegaan met hulle. Nee, dan dink ek baie keer, die Here wys ons nogal iets oor as dit goed gaan en sleg gaan. En dit is so asof ek lees iets hier raak. Weet jy, as dit te goed gaan met ons, dan kan ons baie keer die Here verruil vir ander goed. Soos wat Gomer weggeloop het van Hosea. Dis baie keer, nou sê ek nie, die Here sê dit moet nou altyd sleg gaan met jou. Maar dit is so asof die mens, ek meen as jy skielik, as jy skielik 'n paar rand het, dan is dit so asof jou kop so 'n bietjie anders dink. Ek sê dit maar, as een van ons nou gisterand dalk R1 miljoen gewen het, gisterand, dan weet ek nie of jy hier sou gewees het. Ek hoop so, want ons so graag die 10 het, nee. Maar jy sal ook heel waarskynlik vandag ergens op pad gewees het, is dit nie? Dit is hoe dit gegaan het met Israel. Dit was eintlik 'n goeie tyd, maar hulle het ook baie goed ingebring. Deur die Baals begin dien en hulle al hierdie voorspoedgoeders ingetrek. En dan moet hulle aangespreek word. Nou hoor, dis hoekom ek sê raak ontslae. Hoor wat gebeur. Vers 12. Ek het gesê saai die goeie saad. Dis in Hosea 10 vers 12. Ek het gesê saai die goeie saad van geregtigheid en julle sal 'n opbrengs van my liefde oes. Hy sê ploeg die nuwe grond van julle harte. Ploeg daai grond, want dit is nou die tyd om die Here te soek sodat hy kan kom en geregtigheid oor julle uitstort. Maar julle het boosheid ingeploeg en 'n oes van sonde gekweek. Julle het die vrugte van leuns geëet. Jy het vir jou veiligheid, jy het op jou veiligheid staat gemaak op jou planne en jou militêre mag. Hulle het altyd as daar probleme kom het hulle gaan hulp soek by Egipte. Kan jy glo, dis waar God hulle destyds uit bevry het. Nou gaan soek hulle hulp en God spreek hulle aan oor daai spesifieke tyd. So hy sê ploeg die hart. Raak ontslae. As iets diep geploeg word daar ontslae geraak van klippe, bossies en al hierdie goed, sodat daar nuwe saad kan kom, sodat daar oes kan kom. So raak ontslae. Daar's goed waarvan jy dalk moet ontslae raak. Eers het berou jou hart skeef, en dan is daar so 'n paar goed, dalk 'n paar gebruike van jou en 'n paar gewoontes van jou so 'n bietjie een kant toe skuif. Raak ontslae. Ek dink in hierdie tyd is dit ook nogal 'n belangrike tyd om iets soos dit aan te vang. Jesaja het nog 'n voorbeeld wat ek net vir jou gaan noem. Tree op ook. Hy tree op in Juda ook voor die ballingskap. En soos Joël skryf hy sterk, en ek het dit net saam met die gedeelte van Hosea gesit, praat hy ook baie sterk
om ontslae te raak van God. Miskien dalk net vir jou noem. Die Here is almal so getrou in die week wat ek voorberei, een van die gedeeltes wat ons gebruik. Ons groepie wat in die aand by mekaar gekom het, so ons werk so deur 'n paar gedeeltes wat gaan oor om nader te kom aan die Here, en daar's 'n gedeelte in Jesaja 57. En hoor hoe begin hy? Hy sê vers 14 sê hy in Jesaja 57 vers 14 sê, dan sal die Here sê, herbou die pad, verwyder die rotse en klippe uit die pad van my volk. Herbou dit. Nuwe, God wil kry die klippe en goed uit die pad uit. So sê die Here, verhewe een, wat vir altyd bestaan, wie se naam die Heilige is. Ek woon in 'n hoë heilige plek, maar ook saam met mense wat berouvol en nederig is. Ek gee nuwe krag aan die nederige, aan die wat nederig is en aan die wat verdruk word, en nuwe krag aan die wat berouvol is. Hier kom hierdie heilige God en hy sê, maar ek kom ook om saam met mense te leef wat berouvol en nederig is. Kan jy sien waar kom die hele rou en raak ontslae vandaan? Dis met ander woorde, berou en bely. Ons dink baie keer, ja, bely net jou sondes is genoeg. Voel met jy sleg oor dit, man. Dis eintlik maar wat berou beteken. Voel sleg dan. En weet jy wie laat ons sleg voel daaroor? Die Heilige Gees. Want die Heilige Gees bedoel net die beste, soos God net die beste vir ons bedoel. Maar moet dit nie net los nie. Gaan na die Here toe, draai terug na berou en bely, want hy bly getrou. Maak jou saak met hom reg. Dit lê nie altyd in die opsigtelike oënskynlike sonde nie, maar dit lê en begin in die hart waarvan die motief en gesindheid baie keer die grootste probleem is. Die meeste van ons probleme kom as dit kom by ons attitude, ons gesindheid baie keer. Ons dink baie keer te veel van onsself. Dis hierdie goed wat ons oor hierdie tyd eenvoudig net weer in oënskyn moet leen voor die nuwe jaar kom. Net so 'n bietjie jou voetwerk regkry, net so 'n bietjie jou lewensoriëntering. 'n Bietjie jou jouself bietjie oriënteer, nee. Dis belangrike goed in ons lewens. En al sukkel jy lank met iets, en dan gaan jy dalk nog verder sukkel. Wees eenvoudig net eerlik met die Here en behou daai begeerte om nie op te gee nie. Daar gaan nooit 'n tyd kom, dis slegte nuus dalk vir party, maar vir my is dit goeie nuus, want dit gee vir my so 'n bietjie rustigheid, meer rustigheid om te sê ek gaan God meer vertrou en minder op myself staat maak. Maar jy gaan dalk die res van jou lewe suffer en sukkel met sonde, want jy is nog nie eenmal nie. So as jy 'n bietjie suffer en as jy sukkel met gebrokenheid en jy partykeer voel jy 'n bietjie op, partykeer voel jy 'n bietjie af, dis nie dat die Here jou weggooi nie. Dis baie keer goeie plekke om op te wees, want dit is juist daai plek waar jy kan sê, Here, niks vir my nie, alles vir U. Dit is nie 'n lisensie om te sê, gaan nou maar aan met sonde nie. Maar het jy die begeerte ten minste om nee te sê vir sekere goed, wat jy weet in jou lewe uitgesorteer moet word, wat jy nog nie uitsorteer nie. Dit is soos jou beoefening met God in God se teenwoordigheid. Dis 'n lewenslange worstelstryd. Maar weet jy wat? Dis nie verniet nie. Want in die stryd wat gebeur? Jy beleef nou, hy's met jou. Soos dat ons die heilige een wat by mense is, wat hulle harte ken en verstaan. Nou vat hy my en jou, hy stap saam die pad, want hy weet. Hy het ons onvoorwaardelik lief. Hy weet ons kies baie keer verkeerd, maar hy hou dit nie teen ons nie. Jy moet dit net nie laat gaan. En dis hier waar die probleem baie keer mense gaan, laat dit baie keer gaan lees maar Openbaring, daai gedeelte so. Waar die Here sê, die wat aanhou oorwin. Wie aanhou oorwin, sal hy beloning gee. So maak die saak met jouself uit voor die Here. As ons om elke dag kan beleef in die gestoei van
goed wat ons wil wegsleep van die Here af. En ons begin hom raak sien in elke situasie. Dan gaan niks van ons spoor. En dan gaan jy ook agterkom, al jou effort en moeite wat jy doen, is aan die einde van die dag die moeite werd. En dit is hier waar die Heilige Gees so groot verskil maak. As jy net eenvoudig hom beleef in hierdie stryd. Ek het al vir jou gesê, die Heilige Gees is die trooster, en dit is nie met groot respek gesê, om jou op jou skouer te klop, en net te sê, sies toch shame, arme jy kry so swaar in die lewe. Dis nie die troos van die Heilige Gees nie, hoor. Baie keer dink mense, dit is wat troos moet beteken. Weet jy, die troos van die Heilige Gees is, jy besef, God is met jou, die Heilige Gees hak by jou in, jy hak by hom in, dan storm julle die uitdagings. Dan vat hy jou deur, dit wat jou pla, hy vat jou deur, dit wat voor jou staan, hy vat jou deur, hy gee jou krag, te midde van aanvegtinge van die vyand, waarvan ons nooit ontslae sal wees nie, want dis in die geestesrelm, wat oral is, om ons. Nou gee hy ons hy krag om deur te gaan, en om nog steeds te beleef, wat 'n wonderlike voorreg, om die Here so te beleef, elke liewe dag. Die laaste ene, nommer 3, so ek het gesê, hê berou, raak ontslae, en die derde ene, kry opnuut die vrymoedigheid om hom te nader. Mag hierdie goed jou op 'n punt kom waar jy sê, Here, ek het nou nog, na vanoggend se boodskap, het ek nog meer vrymoedigheid om na U toe te kom in my lewe, nog meer, het absoluut nog meer. Hebreërs 4 vers 14 tot 16 sê, hoor wat sê Hebreërs, en dis hoekom dit so gepas is in hierdie tyd waar ons nou is, waar ons die koms van Jesus ook weer eens vier. Hoor wat sê Hebreërs 4, vers 14. Hy sê, ons het dan nou 'n groot hoëpriester, Hebreërs 4 vers 14, 'n groot hoëpriester wat deur die hemele beweeg het. Nou dink nou weer aan hierdie ewigheid in ons hier binne. Hy sê, wat deur die ewigheid die hemele beweeg het, Jesus die Seun van God, laat ons voortdurend aan ons geloofsbelijdenis aangaande hierdie Jesus vashou. En dan sê hy vers 15, hierdie hoëpriester van ons kan ten volle met ons in swakheid saam voel, want hy is in elke opsig op dieselfde manier as ons versoek, maar hy het nie voor die sonde geswyg nie. So met ander woorde, dis hoekom Jesus gebore moes word as 'n babatjie, wat ons sy koms herdenk in hierdie tyd. Hy het elke faset van die lewe deurgegaan. As jy vir hom sê, ek is honger, weet hy hoe dit voel. Hy het gevas, hy was in antieke tye geleef, dit was nie maklik. As jy vir hom sê, jy het kopseer, hy weet presies hoe dit voel, veral toe hulle daai doringkroon in sy kop inslaan. As jy sê, Here, ek voel alleen en verwerp, dan weet hy presies hoe dit voel. Sy eie mense het hom verwerp. Aan die einde van die dag het hy enkel alleen op 'n kruis gesterf. Die res was nie saam met hom op die kruis. Hy weet hoe voel. Hy weet selfs hoe voel dit. As mense sê, dit voel vir my asof die Here my nie raak sien, toe op die kruis het gesê, my God, waarom het U my verlaat? Hy weet presies alles. Dis hoekom jy hierdie pad gestap het. So met meer vrymoedigheid kan ek en jy, dat ons dit ook nou weet, sê, Here, hier is ek weer. Daar's 'n ou liedjie wat ons sing, Papa Vader, hier is ek. Hier is ek. Kom ons vat die 3 net weer saam. Met ander woorde, hê berou, raak ontslae, en dan kry opnuut vrymoedigheid. Kry opnuut vrymoedigheid om hom te nader. Jy weet 1 Johannes 1, vers 7 tot 9, wil ek vir jou lees. Wat net eintlik bevestig wat ek reeds gesê het. Hy sê, as ons optrede, 1 Johannes 1 vers 7, hy sê, as ons optrede egter van die lig getuig, leef ons soos hy wat in die lig is, en het ons volledig deel aan mekaar, en die bloed van Jesus sy Seun maak ons skoon van elke sonde. Prys die Here dan, né? Vers 8 sê,
As ons beweer, hy het net gesê, ons is skoon, alles is sharp, dis reg, dis wonderlik. Hy sê, maar as ons beweer dat ons nie sonde het nie, mislei ons onsself en leef ons nie volgens die waarheid nie. So, die hele kwessie is dat jou sonde speel nog 'n rol, maar jy is nou in die lig, en jy weet die bloed van Jesus was skoon, maar kom en sê, en as ons egter ons sondes bely, en ek het iets bygesit volgens berou en bely, hy is betroubaar. Hy is betroubaar en regverdig om ons sondes te vergewe en ons skoon te maak van alles wat verkeerd is. Getrou, betroubaar en regverdig of getrou aan wie? Aan my wat berou en my sondes bely? Nee, dit ook natuurlik is sekondêr, maar aan homself. Want hy het die prys betaal. So ons kan weet, as ons sê, ons is jammer, hy kom en vergewe. En dan sê vers 10, as ons beweer dat ons tot nou toe nie gesondig het nie, maak ons hom tot 'n leenaar en dit beteken ook dat sy woord nie in ons lewe plek gekry het nie. So, die antwoord is aan die einde van die dag. Daai drie goed. Die eerste plek, kry berou. Die tweede plek, raak ontslae. En dan kom jy met vrymoedig na die Here. Ons het weer nagmaal vanoggend. En wat 'n wonderlike geleentheid om tydens die geleentheid te draai na hom toe te sê, Here Jesus, ek weet hierdie tyd van die jaar is 'n tyd wat 'n mens alles so bietjie weer oonskou kan doen. Here, wys my. Ek weet nie wat fout in jou lewe nie. Ek weet nie die antwoord wat jy net vir jouself gegee het tot jy gepraat het van 'n skaal van 0 tot 10. Waar is jy nie? Maar ek kon nie hê jy moet 'n seën mis. Ek kon nie hê jy moet hier uitstap en jy's maar op jouself. Dit wat hy vir ons betaal het, prys, was genoeg, 100% reg. Die pad waarop ek en jy stap, moet in lyn kom met dit. Ons doen nie goeie goed om gered te word, maar ons gered is doen ons goeie goed. Julle ken daai storie. Jou pad van heiligmaking, heiliging, dit wat jy nou beleef, hoe lyk dit? Is daar goed waaroor jy berou het? Bely dit. Is daar goed wat jy weet, jy moet absoluut bely, jy berou ook. En mag jy vanoggend, as jy na hierdie tafel toe stap, dit met vrymoedig, ek gaan jou geleentheid gee, ek gaan 'n gebed doen. Dan gaan ek jou eers geleentheid gee om jou saak, net met die Here weer so 'n bietjie in oogskouw beneem. Jy weet, daar's mense hier wat, jy beloof die Here al lankal goed. Here, as jy dit sal ek dit, ons doen ons almal doen hierdie tipe goed. Here, ek wil dit en my kom net nie daarby uit. Stop dit volgende. As jy uitstap, gaan doen dit wat die Here al lankal op jou hart. En moenie keer. Ons bid saam. Hemelse Vader, dankie. Dat ons as u kinders na u toe kan kom. Dat ons as mense wat u so nodig het na u toe kan kom. Here, waar ons in 'n tyd van die jaar is, waar ons so 'n bietjie kan terugkyk oor die jaar wat verby is en kan uitsien na dit wat kom. Here, dat ons onsself net so 'n bietjie weer kan oriënteer. Help ons, Here, om raak te sien waar ons op hierdie pad is en wat nodig is. Gee ook vir ons die krag, Here, om regtig te kan insit wat nodig is, omdat ons eenvoudig nou uit dankbaarheid kan leef tot u eer. Ek bid vir elkeen van my boeties en sissies saam met my vanoggend hier, Here, om elkeen van ons te wys presies wat nodig is. Ons sê vir dankie daarvoor. En die naam by elke naam. Kom ons praat vir so 'n paar oomblikke met Here, net daar by ons. Wees eerlik met